Goeiemôre ons. Ek groet jou in die wonderlike naam van Koning Jesus. Wat 'n wonderlike voorreg om vanoggend weer hier te staan hier by die altaar. Ons slag niks nie. Wat ons doen, ons light hom, steek hom aan die brand. En soos wat hy brand, sê ons dankie, Here. Want baie keer is ons dankies net te min. Baie keer sê ons nie dankie nie. En baie keer vergeet ons om net om dankie te sê. Ons begin om te sê, Here, deur die nag waarin ons was, het U ons bewaar. U hand uitgestrek. Die boosheid van ons weggehou. Here, ons sê dankie. Dankie, Here, dat ons 'n nuwe dag kan beleef. Deur die goedheid, deur die guns, deur die genade wat U vir ons gee. Dankie, Here. Here, dankie dat ons vanoggend kan asemhaal, kan uitsien na hierdie dag wat U vir ons gemaak het. Here, met hierdie hele volheid van hierdie dag behoort aan U. En ons kan sê dankie. Dankie, Here, vir 'n dak oor ons kop, 'n warm bed om aan te slaap, klere aan ons liggaam, skoene aan ons voete. Dankie, Here. Dankie vir 'n warm bord kos. Dankie, Here, dat U ons voorsien elke dag, elke moment, elke tree. Dankie, Here, dat U hand nooit te kort is nie. Dat U altyd daar is om ons te help, Here. Here, dankie vir oggend waar ek my net met soveel dankbaarheid in my hart kan sê, Here, U is 'n goeie God. U is 'n getroue God. U is die God van hemel en aarde. Here, U wat die God is van Abraham, Isak en Jakob. U wat 'n waarmaker is van U eie woord. Here, daarom soek ons vanoggend na U, Here. Na U liefde, U vrede, U vreugde, U blydskap, Here. Here, want die woord sê, soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid, en al die ander dinge sal vir jou bygevoeg word. Here, maar ons kom ook om dankie te sê. Dankie te sê, Here, vir wat U doen, vir wat U ons gee, vir wat U is. En Here, dankie vir Jesus, wat vir ons sondes gesterf het aan die kruis. Vir my as sondaar, Here, wat die dood oorwin het, opgestaan het uit die dood en ook opgevaar het na U, sodat ons die belofte kan ontvang. Here, nogmaals wil ek sê dankie, Here. Here, dankie dat ons die belofte van die Heilige Gees kan kry, wat ons trooster is, wat ons leidsman is, wat ons leer in alle waarheid. Here, dankie vir die Heilige Gees, wat elke tree, elke moment saam met ons is, wat ons soveel leer van Jesus, soveel meer leer van die beloftes van U, o Here. Here Vader, dankie vir oggend. Here, dankie vir ons almal se gesondheid. Here, dankie vir my vrou. Dankie vir haar gesondheid, dankie vir haar as mens, haar talente, haar omgee, haar liefde, haar vrou wees. Here, dankie vir haar as persoon. Here, dankie, Here, dat sy ook my my steunpilaar is. Here, en ook saam met my staan in Jesus naam. Dankie vir haar. Dankie vir ons kinders, dankie vir ons kleinkinders, ons agterkleinkinders. Here, dankie, Here, vir almal se gesondheid, vir alles wat U doen vir ons kinders, vir ons ook, Here, en ons kleinkinders. Dankie vir die kleinkinders wat deur is. Here Vader, dankie vir hulle. Here, ek kan net vanoggend my oë opslaan na U en sê dankie, Here. Here Vader, dankie vir die gemeente. Here, dankie vir elke lidmaat wat hier is. Here, dankie vir die familie, Here, in Christus, maar ook my eie familie, my susters, Here, en hulle kinders. En hulle kleinkinders, Here. Dankie, Here, dat hulle ook saam met ons is. Dankie dat hulle gesond is. Dankie dat U aan hulle voorsien. Dankie dat U waak oor hulle, met hulle is, elke tree, elke moment, elke sekond. Dankie, Here, vir wat U doen vir ons, Here. Here, dankie vir die platform van Kom Saam, waar ons bid vir siek mense dinsdae aande, woensdae aande, Here, waar ons net die kinders van U bemoedig, kan jubel en kan juig en U loof en prys. Here, en vanaand waar dit getuienis aand is, laat ons weer kan getuig van die goedheid en die guns. Dankie, Here. Môre aand loof en prys ons U weer. Dankie vir die platform van Kom Saam. Here, dankie dat U God is. Dat U die sorg is. Here, soos daai vlam brand, laat ons dankbaarheid brand in ons harte. Laat die genadegawe van Jesus in ons wees en in ons brand, Here. Laat die vuur nie uitgeblus sal wees nie, Here, maar laat ons sal aanhou brand in U, Here. Here, gee vir ons nuwe olie, Here, in ons lampe, Here, laat ons net kan aanhou brand vir die Meester, Here, totdat U kom. Here, dankie vir wat U doen in ons lewe, vir wat U ons gee, vir wat U ons skenk. Here Vader, dankie vir soveel wat U in ons lewe elke dag doen. Here, baie keer is my dankies net te min. Baie keer, Here, selfs wanneer ek alleen is, Here, is U nog steeds daar. Dra U nog steeds die sorg. Baie keer, Here, wanneer ek net voor U troon is, Here, kan ek weet met versekering dat U my gebede verhoor. Here, ons sê altyd dankie. Maar Here, ons sit donderdag uit, die heel dag, net om dankie te sê. Dankie te sê vir selfs die reën wat geval het. Ja, Here. Dankie vir elke druppel wat uit die skatkamer uitkom. Dankie dat dit van U hart afkom. En Here, dankie, Here, vir U goedheid, U guns, U genade, U liefde. Elke tree, elke moment van my lewe, elke sekond. Dankie, Here, dat U U eie woord waar maak in ons lewe. En Here, dankie dat ons met groot vreugde kan uitsien na wat U vir ons in stoor het, die gedagtes wat U het, die plan wat U het. Here, dat ons dit kan aanhou dankie sê en nogmaals dankie sê. En Here Vader, dankie ook vir hierdie seisoen wat ons in is, Here, waar ons die geboorte van Jesus kan vier. Here, laat ons deel het aan die geboorte van Jesus, want ek het deel aan my mees. Al is die dag en die maand verkeerd, Here, ek het nie deel aan Kersfees nie, ek het deel aan die geboorte van Jesus. Die woord van God wat mens geword het, wat gebore is in 'n stal, Here, in Bethlehem. En Here, ek het en hierdie selfde Jesus waarin ek deel het, verkondig ek. Want hy is die meester, hy is die seun van God, hy is die lam van God. En Here, ek kan nie swyg nie. Ek kan nie stil wees nie. My Here Vader, ek kan net my harte oopmaak teenoor U, o Here. Hemelvader, dankie. Dankie vir U ontferming. Dankie vir U wat die hemelse Vader is. Here, dankie. En nogmaals dankie vir soveel wat U doen elke dag. Elke tree, elke moment. In Jesus naam sê ons dankie, Hemelvader. Dankie vir U. Dankie vir U seën. En dankie vir die Heilige Gees. Amen en amen en amen. Mense moet nou nie ophou sê dankie nie. Onthou vanaand het ons kom saam 7 uur op die Facebookblad. So kom, ek getuig verder. So tot dan, wees geseën, wees gegroet en sien uit wat God vandag in stoor het. Hou vas, alles is die moeite werd om die Here te dien en te loof en te prys en te eer en te verheerlik. Dankie, Here. Tot dan, wees geseën, wees gegroet. Shalom julle en julle moet 'n geseënde, mooi, wonderlike dag wees. En weet, vandag gaan 'n goeie dag wees. Goodbye julle.